Beteken dit dat ek nie gaan reageer dat daar sekere goed gaan wees wat erger gaan wees as ander en dan gaan maak dat ek reageer? Ja, natuurlik. Maar dit is nie waar die einde van alles is nie. As ek gereageer het, as ek my vinger raak geslaan het en ek het 'n kras woord gelor, dan beteken dit nie dit stop nou daar nie. Nou is ek ewe skielik onbekeer nie. God het nie sy arms en sy hande in sy hare gedruk en sê, "Woe, nou het hy gevloek, nou is daar nie meer redding vir hom nie." En toe spring hy van sy troon af, want hoe kon jy so iets doen? Nee, my vriend. Nee, my vriend. Wanneer ek 'n fout gemaak het, dan gaan ek en ek sê, Here, ek is jammer en ek gaan aan. Nou hierdeur probeer ek nou nie vir jou sê, jy kan maar maak soos wat jy wil en net elke keer sê, Here, vergewe my en maak soos jy wil en dit weer doen nie. Dis nie wat ek sê nie. Maar wat ek vir jou sê is, hierdie is 'n proses. Onthou, ons is in 'n migrasieproses. Hier is 'n hyena wat gaan byt. Hier is 'n krokodil wat my gaan jaag. Kom aan. Is jy met my? Ja, maar dit is hoe ek my kruis opneem en Jesus volg. Dit is hoe ek myself verloon en God volg. Ek het baie jare terug het ek in die huisgenoot ek hom nog gelees het daai tyd. Toe lees ek van 'n baie bekende sanger, ek dink hy sing Spinnekop as ek nie mis. Toe lees ek, die sanger sê dat hy gaan nie meer kerk toe nie, want hy het seer gekry in die kerk. Jy sien? Die feit dat hy seer gekry het in die kerk, beteken en sê vir my, daar was te veel van hom in hom. Die vlees het nog gelewe. Hy het nog nie die proses voltooi nie. Met ander woorde, dit sê vir my, hy was in 'n goeie proses gewees, maar hy moes op 'n plek gekom het wat hy kon gesê het, Here, ek vergewe die mense en ek gaan aan. Jy sien, want daar in Pick n Pay skinder mense ook. Maar jy koop nog steeds daar. Daar in Checkers, hulle skinder daar ook. Hulle vloek mense daar, maar jy gaan nog steeds soontoe. Maar wanneer mense in die kerk skinder, dan wil jy wegbly. Ah, nie julle nie, ek. Nie julle nie, ek. Jy sien, come after me. As jy kom na agter my aan, volg my. Ons sê mos nou, dit is wat dit is. Is dit nie? Volgeling. Soos wat Jesus vergewe het, so vergewe ons ook. Dis 'n proses. Gaan jy dit die eerste keer reg kry? Sekere goed ja, ander goed nee.